Pronunciation en hier by my is Colleen. Hallo. Ons doen onderhoude met al die teachers sodat julle ons bietjie beter kan leer ken. So vanaand gaan ons 'n paar vrae vra vir Colleen. Ek moet die vraelys hier kry. Colleen, is jy reg? Ja. Okay. Colleen is ons nuutste teacher op die oomblik. En ja, so dit gaan interessant wees om te hoor wat haar antwoorde is. Wat is jou gunsteling dans? Eintlik almal. Maar as ek moet kies, ballroom, mambo en ander sokkie. Dag, two-step. Sokkie, two-step. Okay, hoekom two-step? Weet jy, dis lekker. En jy hou van die two-step musiek ook? Ja. Dit is cool. Wow, min mense hou van die two-step, so ek is actually baie impressed. Cool. Wat is jou gunsteling oefenprogram? Core Fit. Hoekom? Want dit maak jou sterker en is lekker oefening. Dit is lekker oefening. So gaan jy 'n Core Fit instructor word. Ja. Ek dink ook daai ding. Wat is die lekkerste klas om aan te bied? 'n Privaat klas of 'n groepklas? Ek het nog nie baie aangebied nie, maar ek sal sê ek hou van Pilates groepklas. Groepklas. Ja. En Colleen gaan een van die dae qualify om 'n Pilates instructor te word, sodat julle by haar ook Pilates klasse kan doen. Wanneer het jy begin dans en oefen? In 2011 hier by Dancesation. So jy het hier begin. Ja. Okay. En wanneer het jy begin teach by Dancesation? Ja, hierdie week. Hierdie week. So ek het gesê Colleen is 'n nuwe teacher, het ek regtig bedoel. Colleen is spiksplinternuut. Sy het nou die afgelope 3 maande? 2 maande. 3 maande. 3 maande getrein en sy het amptelik hierdie week begin teach as 'n official Latin and Ballroom en couple dance teacher. Baie geluk. Dankie. Hoe het jy by Dancesation uitgekom die eerste keer? Maar deur advertensie. Dit was nog by Country Caterers. Jo, dis lank. Maar lank terug. En toe, wat het jy begin doen? Wat was jou eerste ding wat jy by ons gedoen het? Ja, Latinx. Het jy by Latinx begin? Okay. Wat van teach maak jou gelukkig? Om die studente te sien verbeter. Ja. Dit maak mens happy. Ja. Watse raad sal jy vir iemand gee wat graag by die studio wil aansluit, maar onseker is oor waar om te begin? Ek sal sê, kom kyk vir 'n klas of 2 waarvan jy hou en dan begin jy daar. Ons almal moet iewers begin. Ons almal moet iewers begin, dit is reg. Watse raad, ekskuus, dis die laaste vraag. Watse raad het jy vir jong mense daar buite wat tans dink hulle weet alles? Ek het nie raad nie, maar gee vir hulle raad en dan kan hulle sekerlik doen daarmee wat hulle wil. Wat hulle maar kan maar ja, mens leer elke dag iets nuuts. En So hulle ja, hulle gaan elke dag nog vir die res van hulle lewe nog iets leer. Al dink hulle op die oomblik hulle Ja. weet. Julle weet nie eintlik alles nie, al Nee. dink julle so. In elk geval, ek hoop julle het dit geniet. Nou ken julle vir Colleen bietjie beter. Julle kan by haar kom klasse boek vir Latin and Ballroom en vir troukoppels en vir sokkie en vir two-step spesifiek, want sy hou baie daarvan om dit aan te bied. En ja, kyk uit, ons gaan nog onderhoude doen met nog van die ander teachers ook.